Ulang. Kan jy sê nie, ek... Jy weet my ons die dinge gaan. Wat maak die een anders? Ach, ek weet nie, ek... Mis wel klaar. Handvol laat iets met myself op of verloor strijd. Jy gaan anders of hy enigszins 'n keuse gehad het. Diensplig is nie dit, is 'n verpligting, is 'n landsbevel. I've seen so many men to their death, I can't even count. I don't remember their names, and I don't want to. What is it exactly that you boys do out there, Becky? Behind enemy lines. You need to see this. I'm busy. You really need to see this. Sekere operasies vind agter die gordyn plaas, kaptein. En dis waar dit bly. Hy geveg. Vir my, vir jou. En bovenal vir daai meisiekind, 'n ongebore kind van hom wat in sy kamer lê en treur. Misschien is jy reg. Ek hoop jy is reg. So vuur die bos ons spore vinnig uit.